Ons is deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. As jy in Jesus Christus glo vandag, luister baie mooi. As jy in Jesus Christus glo, skuis tog. 'N Christen is en jy is jy my medebroer en suster in die Here Jesus Christus. Jy is meer as welkom, luister mooi, om hierdie onderstaande gebed wat ek nou gaan lees, ek gaan dit nou saam met julle bid en lees, maar ook as 'n voorbeeld gaan ek dit vir julle gee, op skrif, as voorbeeld te gebruik om die vyand in jou lewe teen te staan, waar Satan ook al aanval. Mag ons hemelse Vader bo alles en almal daardeur verheerlik word, mag hy vir jou, vir my, vir ons die oorwinning en deurbraak gee oor die vyandse aanslagte op ons lewens. Ek maak die video, die voice note vir elkeen van julle wat kan hoor, baie baie belangrik, daar is mense tussen ons wat blind is, wat nie kan sien nie, onthou dit altyd, daar is mense wat blind is, wat nie kan sien nie, maar kan hoor, ek skryf die brief en die gebed, skryf ek vir almal wat kan sien, maar nie kan hoor nie, vir die Here is dit baie belangrik, dat elkeen van ons een regverdige kans sal kry, om te groei in ons geloof, en nie verder te stagneer nie, leer om skrif te koteer in jou gebed, dit is wat die Here van ons allemaal verwag, my liewe broer en sister, dit is kritiek en baie belangrik, skies toch, hier is een diepere voorbeeld, wat ek nou gaan lees, saam met julle gaan bid, hier is een dieper voorbeeld van geestelike oorlogvoering in gebed. Nou, ek gaan nou dit hardop bid, luister hoe die Here my kom leer het, hierdie gebed gaan jy natuurlijk ook voor die Here kan sit, luister daarna, maak jou oor toe, luister, drink jou kopie koffie, luister wat ek nou gaan bid, kyk hoe sit ek die situasie voor die Here neer, verstaan jy, hoe bid ek daarvoor, luister baie, baie mooi, ek lees het vir julle, Vader, ek kom vandag in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. As Christen kind van God, prys ek U heilige naam, volgens die woord, Matteus 6 vers 9. Dankie vir die voorreg om as Christen kind van God onder die heerskappy van U seun Jesus Christus te beweeg en gestel te word, volgens die woord, Kolossense 1 vers 13 en 14. Sien jy nou gaan my swaard? U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag, 1 Korintiërs 4:20. Die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense, volgens die woord, Handelinge 4 vers 19 en Handelinge 5 vers 29. Die woord sê moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie, hy sal dink jy is ook soos hy, volgens die woord, Spreuke 26 vers 4. Ons weet immers almal wie die vader van die leen is, volgens die woord, Johannes 8 vers 44. 'N dief kom net te steel, te slag en uitroei, maar Jesus het gekom sodat ek 'n lewe in oorvloed kan hê, volgens die woord, Johannes 10:10. Vader, U staaf en U bevestig aan elkeen van ons, U kinders, dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer, volgens Johannes 14:12. Ons is allemaal erfgename van U koninkryk, volgens die woord, Romeine 8 vers 17, Galasiërs 3 vers 29. U waarsku ons, wees opreg soos duiwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan, Matteus 10 vers 16, volgens die woord, Matteus 26:41. U gee my die mag om op slange en skerpioene te trap, volgens die woord, Lukas 10 vers 19. U gee my die mag om bose magte uit te dryf, volgens die woord, Markus 16:17. Ek gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. Jesus het hulle klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, volgens die woord, Johannes 19 vers 30. Die woord sê, daar is net een weg, waarheid en lewe, en sy naam is Jesus Christus, niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie, volgens die woord, Johannes 14:6, aan hom is alle mag en heerskappy gegee in die hemel en op aarde, volgens Matteus 28 vers 18, daar staan geskrywe, glo julle daar is net een God, die bose magte glo dit ook, en hulle sitter van aan, volgens die woord, Jakobus 2 vers 19, Jesus het self vir Satan uit die hemel sien val. Ons Vader in die hemel laat nie met hom spot nie. God het nie met Satan of sy bose magte gespeel nie, volgens die woord, Lukas 10 vers 18 en Openbaring 12 vers 7 tot 9. God haat hoogmoedigheid, volgens die woord, Spreuke 6 vers 17, Jakobus 4 vers 6.
Die woord sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade, volgens die woord 1 Petrus 5 vers 5. Vader, ek roep vandag na u om hulp, volgens die woord, Psalms 121. Die woord sê, hulp kom net van die Here af, volgens die woord, Psalms 3. Die woord sê, daar is 'n vloek op 'n mens, wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie, volgens die woord, Jeremia 17 vers 5. Ek identifiseer Satan se aanslag dan aanvalle op my lewe. Wat identifiseer ons? Op my gesondheid, my finansies, my huwelik, my kinders, my besigheid, my werk, my familie, my regerings. Vertel, waar ervaar jy die aanvalle? Vertel, sit dit alles voor die Here. Ek sit alles voor die Here nou, wat ek nou voorbeeld gegee het. Die woord sê, vra, en vir jou sal gegee word volgens die woord, Matteus 7 vers 7. Die woord sê volharding gebed, volgens die woord, Handelinge 1 vers 14. Die woord sê ons moenie moedeloos raak nie, volgens die woord, Lukas 18 vers 1 tot 8. Alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang, volgens die woord, Johannes 14 vers 13 en 14. As ek vra vir 'n brood, sal u my nie 'n klip gee nie, as ek vra vir 'n vis, sal u my nie 'n slang gee nie, volgens die woord, Matteus 7 vers 9 en 10. As ek vra vir 'n eier, sal u my nie 'n skerpioen gee nie, volgens die woord, Lukas 11 vers 12. Hoekom, Here? Want u maak van ons die kop en nie die stertie. U sit ons bo en nie onder nie, volgens die woord, Deuteronomium 28 vers 13. U stel ons eerste en nie laaste nie. U laat ons uitleen en nie hoef te leen nie, volgens die woord, Deuteronomium 28 vers 44. Want u is in volle beheer van ons lewens, volgens die woord, Markus 13 vers 11. Aan u kom al die lof en eer toe. Ons sal nie net lewe van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, volgens die woord, Deuteronomium 8 vers 3 en Matteus 4 vers 4. Sien jy nou hoe werk my swaar terwyl ek bid? Vader, die woord sê, u sal nie toelaat dat ons buite ons vermoë ons ons kragte beproef word, die volgens die woord, 1 Korintiërs 10 vers 13. U gee vir ons 'n uitkoms. En daardie uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus is teen Satan en al sy bose magte, volgens die woord, Hebreërs 9 vers 12 en vers 14, Openbaring 19 vers 13, Hebreërs 12 vers 2, en 1 Korintiërs 1 vers 18, Efesiërs 2 vers 16. Vader, u sien die aanslagte op my lewe. Wat was die aanslagte op jou lewe? Jou gesondheid, jou finansies, jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou werk, jou familie. Weereens noem jy op waarvoor jy bid, waar jy die rooi ligte sien wat jy identifiseer. Vandag stel ek my saak in volle geloof in u troonkamer volgens Job 1 en Job 2, Hebreërs 4 vers 16. Dit alles doen ek deur dank en smeking en gebed aan u bekend, volgens Filippense 4 vers 6. Vader, as dit u is wat oordeel, straf en vergeld, optree en intree in my lewe, mag u wil geskied. As u vir Satan toestemming gee om my op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag u wil geskied, wat ek sal u loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar Vader, ek, as Satan kom reg in autoriteit van, kom steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat u vir hom toestemming gee, bid en vra ek, dat geregtigheid in my lewe sal geskied. Bind hulle vas met die drie dubbele toue, moenie dat hulle loskom nie, Vader, volgens die woord, Matteus 12 vers 29, Prediker 4 vers 12, Ek bid vir die val van die vyand in my lewe, in Jesus Christus se kosbare naam. Die woord sê, U is 'n regverdige God, volgens die woord, Psalm 7 vers 10. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom u toe, volgens die woord, Deuteronomium 32 vers 35 en 36 en natuurlik Hebreërs 10 vers 30. Die woord sê geen wapen sal teen my gesmee word en geen haar sal van my kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie, volgens die woord, Jesaja 54 vers 17 en 1 Samuel 14 vers 45, Matteus 10 vers 29 en 31 tot 31 en dan natuurlik Lukas 12 vers 7, Lukas 21 vers 17 tot 19. Ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat 'n slimse, bose, perverse planne Satan ook al het, hy kan absoluut niks doen as hy hom nie toestemming gee nie, want daar was toestemming gee nie volgens die woord, Johannes 3 vers 27 en Johannes 19 vers 11. Die Satan kan net aanval tot daar waar hy die lyn trek, Johannes 8 vers 6.
tot daar waar u sê dit is genoeg. Ek bid dat u perfekte wil in my lewe sal geskied. Dit alles bid ek in Jesus Christus se kosbare naam. Vir my om te lewe is Christus, om te sterf is my wins, volgens die woord Filippense 1 vers 21. Juist wanneer ek swak is, is ek sterk, volgens die skrifwoord 2 Korintiërs 12 vers 10. Hy wat in my lewe is groter as die van die wereld, volgens 1 Johannes 4 4. Gaan weg van my af Satan, want daar staan geskrywe, die Heere jou God moet jou aanbid en hom alleen dien, volgens die woord Matteus 4 vers 10. Wie een vriend van die wereld wil wees, wys daarmee dat hy een vijand van God is, volgens die woord Jakobus 4 vers 4. Ek het myself verloon, volgens Matteus 10 vers 38 en 39, volgens Lukas 14 vers 26 en 27. Niks in die wereld is vir my belangriker as Jesus Christus nie, volgens die woord Matteus 10 vers 37 en Lukas 14 vers 33. Ek is net 'n vreemdeling in hierdie wêreld volgens Hebreërs 11 vers 13 en 1 Petrus 2 vers 11. Ek rig my gedagtes op Jesus Christus en op sy koninkryk Kolossense 3 vers 2 tot 4. Ek wil gered word volgens die woord Matteus 24:13. Ek wil leef in die rykdom van sy erfenis volgens die woord Efesiërs 1 vers 18 tot 23. En alles word ek verdruk, maar ek is nie te neergedruk nie. Ek is oor raad verlee, maar nie radeloos nie. Ek word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Volgens die skrifwoord 2 Korintiërs 4 vers 8 en 9. My wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. 2 Korintiërs 6 vers 7. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat my liefhet en vir my die krag gee. Romeine 8 37 en Filippense 4 vers 13. Niks, maar niks kan my van die liefde van God skei nie, volgens die woord Romeine 8 vers 38 en 39. Jesus het elke mag en gesag ontwapen volgens Kolossense 2 vers 15. As God vir my is, wie kan dan teen my wees, volgens die skrifwoord Romeine 8 vers 31. Sien julle hoe swaai ek die swaard? Dit wat ek sê, swaai ek die swaard, staaf en bevestig ek uit die woord van God in gebed. Dankie Vader dat u vir my veg volgens die skrifwoord Eksodus 14 vers 14. Dankie dat u my oorwinning gee oor my vyand. Volgens die woord 2 Kronieke 20 vers 17. U is regverdig en betroubaar volgens die skrifwoord Deuteronomium 32 vers 4. Ek loof u Here, aan u liefde is daar geen einde nie volgens die skrifwoord 2 Kronieke 20 vers 21 en dan natuurlik Psalms 136. U beskerm my, u bewaar my volgens die skrifwoord Psalms 23. Psalms 125 vers 3, Spreuke 3 vers 25 en 26, Spreuke 19 vers 23, Psalms 121 vers 3 tot 8, Spreuke 26 vers 2. Dankie u, dankie dat u my vrede gee volgens die skrifwoord Johannes 14:27. U het nie vir my 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing volgens die skrifwoord 2 Timoteus 1 vers 7. Dankie vir u belofte Here. Die woord sê, u sal my nooit los, my nooit verlaat nie volgens die skrifwoord Joshua 1 vers 5, Hebreërs 13 vers 5. U is oral waar ek gaan, Joshua 1 vers 9. U is my God volgens die woord Joshua 24 vers 18. Ek en my huis sal die Here dien volgens die woord Joshua 24 vers 15. Die woord sê, wanneer ek hom aanroep, sal hy my antwoord, help en by my wees deur die storm volgens die skrifwoord Psalms 91 vers 15. Vader, sit 'n wag voor my mond in alle tye volgens die woord Psalms 141 vers 3. Vir u is niks onmoontlik nie volgens die skrifwoord Lukas 1 vers 37. Ek is totaal en al oortuig dat die werk wat u in my begin het, dat u dit eindtyd sal deurvoer en volleindig op die dag wanneer Christus Jesus kom volgens die woord Filippense 1 vers 6. Daarom maak ek my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is volgens die woord Filippense 3 vers 13. U sê self, iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom volgens die woord 2 Korintiërs 5 vers 17. Ons word verander om as beeld van Christus gelyk te word volgens die woord 2 Korintiërs 3 vers 18. U is die pottebakker, ons is die klei volgens die woord
Jeremia 18 vers 6 en Kolossense 3 vers 8 tot 10. Ons oë is op die onsigbare dinge gerig, nie die sigbare dinge nie, want die sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare dinge is vir ewig, volgens die woord, 2 Korintiërs 4 vers 18. Nooit, maar nooit wil ek my vryheid in Christus misbruik nie, volgens die woord, Galasiërs 5 vers 13. Die woord sê, die een wat my eer, sal ek eer, en die een wat my minag, sal ek minag, volgens die skrifwoord, 1 Samuel 2 vers 30, wat u sê dit doen nie, u is nie 'n leenaar nie, u verander nie van gedagte nie, want u is nie 'n mens nie, volgens die skrifwoord, 1 Samuel 15 vers 29, en Numeri 23 vers 19. Vader, dankie vir al die beloftes in u woord. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van u kan ontvang, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê, volgens die skrifwoord, Romeine 5 vers 6 tot 8, en Galasiërs 3 vers 13, 2 Korintiërs 5 vers 21. Wie die naam van die Here aanroep sal gered word, volgens die skrifwoord, Joël 2:32. Deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, volgens die skrifwoord, 1 Petrus 2 vers 24. As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, het jy die ewige lewe en sal jy gered word, volgens die woord, Romeine 10 vers 9. U beplan net voorspoed vir my, nie teerspoed nie, 'n toekoms, 'n verwagting, volgens die skrifwoord, Jeremia 29 vers 11. U woord sê, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie, volgens die skrifwoord, Jeremia 33 vers 3. U het my geken nog voordat ek gebore is, volgens die skrifwoord, Jeremia 1 vers 5. Ek behoort aan u. U sê self in die woord, jy is myne, volgens die skrifwoord, Jesaja 43 vers 1 tot 4. U is die skepper van hemel en aarde, volgens die titelaktes van u woord, in die boek Genesis het u alles en almal geskape. U het self die mens as beeld van God geskape en u het gesê, dit is goed, volgens die skrifwoord, Genesis 1 vers 31. Die woord sê, u is 'n jaloerse God, volgens die skrifwoord, Eksodus 20 vers 5. Die woord sê, ons mag die Here ons God nie op die proef stel nie, volgens die skrifwoord, Matteus 4 vers 7. As 'n 100% heilige offer gee ek myself vir u, volgens Romeine 12 vers 1 tot 5. Vader, in u hande gee ek my gees oor, Lukas 23 vers 46. Mag u perfekte wil in my lewe geskied. Die woord sê, u verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige, Johannes 9 vers 31. Vader Jesus het die volgende in die woord gesê, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer die voorspraak kom wat ek vir julle van die Vader af stuur, dit is die Gees van waar, dit is die Heilige Gees, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te wees nie. Herinner my van alles wat u van my verwag. Maak my ontvanklik, oortuig my deur die krag van die Heilige Gees wat binne my woon, volgens die woord, Johannes 14 vers 16 en Johannes 14 vers 26, Johannes 15 vers 26 en Johannes 16 vers 26. Die woord sê, lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21. Vir elke lissinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word, volgens die woord, Matteus 12:36 en vers 37. Daar is krag in my woorde. Ek verwerp enige aanslag van Satan en sy bose magte op my lewe in Jesus Christus se kosbare naam. Ek verwerp ook enige vervloeking wat deur Satan op my lewe uitgespreek word in Jesus Christus se kosbare naam, volgens die woord, Spreuke 26:2. Swaai sy woorde, Vader, verander u die vervloeking in seën, soos u met Balak en Bileam gedoen het, in die boek, in die woord, Numeri 23 vers 11 vers 12 vers 25 en vers 26 en in Numeri 24 vers 10, 12 en 13. Dankie, Vader,
dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê, U verhoor nie die gebed van 'n sondaar, maar wel van 'n regverdige, Johannes 9 vers 31. U is die Alfa en die Omega, die eerste, die laaste, die begin en die einde, volgens die woord, Openbaring 22 vers 13. U is die lamp vir my voete, die lig vir my pad, volgens die woord, Psalms 119 vers 105, Johannes 1 vers 1 tot 5, Johannes 8 vers 12, Johannes 12 vers 35 en 36, 2 Korintiërs 4 vers 6, Efesiërs 5 vers 8, die woord sê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoor die koninkryk van die hemel. Volgens die woord, Matteus 5 vers 3 en vers 10. Die woord sê, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Filippense 4 vers 6. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle in die gebed vra. Volgens die woord, Matteus 21 vers 22 en Markus 11 vers 24. Hierdie goed kan met niks anders as met gebed uitgedrywe word, die volgens Markus 9 vers 29. Dankie Vader, ek volhard in my gebede volgens die woord, Romeine 12 12. Die woord sê, soek hulle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, volgens die skrifwoord, Matteus 6 vers 33. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind, volgens die skrifwoord, Jakobus 4 8. Ek hoor daagliks die klop, ek luister na die stem, U lewe binne my, dankie dat U saam met my 'n feestmaal hou, volgens die woord, Openbaring 3 vers 20, U beloftes bly altyd staande, U kom gou, U kom ons haal, volgens die woord, Openbaring 22 vers 20, Jesus het gesê, julle moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my huis, of in die huis van my vader is daar baie woonplek, as dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak hê, en as ek gegaan het om en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is, en julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan, volgens die skrifwoord, Johannes 14 vers 1 tot 4, by u vind ek rus, vrede en oorwinning, blydskap en liefde volgens die skrifwoord, Matteus 11 vers 28, Johannes 14 vers 27 en Galasiërs 5 vers 22 en 23, en Jesus Christus se naam vind ek hoop, volgens die woord, Psalms 39 vers 8, mag u perfekte wil in my lewe geskied, volgens die woord, Matteus 26 vers 39, 42 en 44, ek weet, dat u alles ten goede laat meewerk vir die wat u lief het en die wat volgens u besluit geroep is, volgens die woord, Romeine 8 vers 28. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kostbare naam. Amen. Verstaan julle wat die Here wil hê moet gebeur? Dit wat jy bid, moet jy met die skrif, met die woord kan staaf en bevestig. Maak jy saak wat jou situasie hier buite is. En verstaan julle hoe belangrik is dit vir die Here dat ons sal begin stil bly en dat die Heilige Gees die praatwerk in ons lewe doen, dat ons begin sien waar die probleme lê, sodat ons dit reg en goed volgens die woord van God kan teenstaan en weerstaan in Jesus Christus se kostbare naam.